Voel jy ook soms die lewe gooi klippe na jou? Is opvallend hoeveel keer 'n mens sien word klippe gegooi wanneer mense nie gelukkig is nie. Ons kon eendag op ons Israel toer nie na Bethlehem toe gaan nie, want daar was een of ander incident gewees. Die volgende oggend toe ons met die bus daar inry, toe die hele straat vol klippe gelê soos die mense die polisie en ander gegooi daarmee. Ons sien die klipgooiery in ons eie land ook. Maar op 'n dieper vlak kan 'n mens ook voel dinge loop nie reg nie. Dis asof jy met klippe bestook word en jy weet nie waar om te koes en waar om te skuil nie. Wel, die veiligste plek is beslis nie in die oopte waar jy raak gegooi kan word nie. As klippe na ons toe aankom, is dit die beste om skuiling te soek. Veral by iemand wat ons kan beskerm. Koning Dawid van die Bybel herinner ons, dit is wat God vir ons bied. Ons lees daarvan in Psalm 18 vers 31 as hy sê, wat God doen is volmaak. Wat die Here sê, is suiwer. Elkeen wat by hom skuiling soek, beskerm hy. Wat help hom met frustrasie goed te wil breek, klippe te wil gooi of na ander mense te gooi nie. Dit help wel om te wil hoor wat God wil hê ons moet doen en God se woorde na te volg. En God het sy woorde baie duidelik gemaak in Jesus, want Jesus het vir ons kom wys hoe tree mens op. En Jesus vir ons kom wys dat hy tot by sy kruisdood, toe hy na die laaste momente gevoel het, God het hom verlaat, het hy nog steeds met God koneksie gehou. Ons weet, God het nie vir Jesus verlaat nie, want Jesus is uit die dood opgewek. Die grootste klip is weggerol voor die graf. Jesus leef, so hou moed en gaan soek vir God op. Leef geïnspireerd.